vir Engels vandag gaan ons 'n sin skryf en dan gaan jy 'n prentjie daarby teken om te wys dat jy weet wat die sin beteken. So kom ons lees die sin. I brush my teeth. Nou vir julle wat nie weet wat dit beteken nie, I beteken ek, brush beteken borsel, my teeth beteken tande. Ek borsel my tande. I brush my teeth. So, as jy jou prentjie gaan teken hierso, moet jy teken vir jouself en hoe jy jou tande borsel. En dan moet jy ook mooi ding. Ons borsel ons tande in die badkamer, in the bathroom. So you have to draw yourself in the bathroom. Jy moet jouself in die badkamer teken. I brush my teeth.